Weereens 'n uh, hartlike welkom terwyl ons in die aanbiddingsuur ingaan. Mag dit wees dat terwyl ons 'n uh, boodskap met u gaan deel wat gaan aansluiting vind by die lesstudie dat daardie les vir u ook toepaslik in die eie lewe sal wees. Ek gaan u uitnooi dat ons vir 'n oomblikies sal stildraak voor die aangesig van die Here terwyl ons om uitnooi om met ons saam op hierdie reis te gaan waar ons sy lewe weer eens aanskou. Liewe Vader Koning Jesus, my gebed is eenvoudig veral geding dat terwyl ons gaan kyk na iets wat in die lewe vir ons toepaslik was en soos in die les die, die liewe Here waar u vir ons aangetoon het hoe u 'n metode gevolg het wat mense harte bereik het, gaan ons dan kyk dat die teorie in oomde toepaslik te maak in ons lewens. En liewe elkeen van ons het 'n juk wat ons dra op hierdie lewenspad en my gebed is dat ons u juk sal aanvaar en die rol wat u vir ons gekies het in hierdie lewenspad, dat dit vir ons 'n blymoedige rol sal wees. Here u het die wêreld ingekom en u het die juk van hierdie menslike natuur op u self geneem. En dit was vir u nie te veel geweest nie. My gebed is dat wanneer ons liewe Here by u aansluit as kinders van God se koninkryk, die juk van die koninkryk nie vir ons ook te veel sal wees. Vooroggend nie. Seën ons nou in Jesus naam. Amen. Ek het besluit om veraloggend weer met u 'n aanbieding te doen waar ek vir u visueel op die skerm beeldend die boodskap gaan uitbeeld want soms help dit ons om te om 'n boodskap te vereenvoudig en makliker te verstaan. Ek glo die Heilige Gees sal die nodige invullingswerk doen om uh u gedagtes gaande te maak hoe dit toepaslik op een op my lewe kan wees vanoggends. Die boodskap is eenvoudige titel die juk van Jesus en in die prentjie kan jy sien daardie uh, juk wat gemaak is en ek verstaan dat juke dikwels gemaak word om te pas by die dier waarvoor die juk gemaak is. Kom ons gaan in die boodskap in die teks wat ek met u wil deel is die boodskap in Matteus 11 vers 28 tot 30. Jesus sê kom na my toe almal wat vermoeid en belas is ek sal vir julle rus gee neem my juk op julle en leer van my want ek is sagmoedig en nederig van hart en julle sal rus vind vir julle siele want my juk is sag en my las is lig ek het graag hierdie teks so gelees om klem te plaas op die plekke waar ek graag wil hê die klem moet val jesus is besig om homself aan die wêreld aan te bied Maar die hoop dat die mensdom hom sal aanvaar. En tog sê die Bybel vir ons in Johannes hoofstuk 1 uh, dat hy het na sy eie indom gekom en hulle het hom nie aangeneem nie. Tragiese verhaal. Het u al jouself en iets wat u gedoen het aangebied aan mense en hulle het daardie boodskap of daardie aanbidding of daardie werkstuk of u as persoon verwerp in die proses. Dit is 'n moeilike proses. Ek het hierdie prentjie afgehaal van die internet af en dis 'n werklike verhaal. Dit is nie net sommer 'n verhaal wat wat 'n versinne beelding is nie. Die opskrif sê 'n recovering a Catholic. 'n Herstellende Katoliek. En die opskrif onderaan in Afrikaans sê godsdienst van skuldgevoelens. 'n Dame wat gesê dat sy dit haar lewe lank weer gegaan terwyl sy die verskriklike las van die kerk gedra het en die verskriklike las van sonde wat gedurig op haar was want die denominasie en ek wil nie dit denominasies uitwys nie maar maar dit is so dat die Rooms-Katolieke Kerk oor die jare uh baie te doen het met sonde en sondevergifnis en gedurig deur was dit voor die mense gehou dat hulle moes om om hulle sondes te kom vergewe. En jy het dan 'n konstante staat van skuldgevoel geleef terwyl die Here sê, ek skryf hierdie dinge aan julle Johannes uh, 1 Johannes hoofstuk uh, uh, 5 vers 11 en 12. Hy skryf hierdie dinge aan julle dat julle kan weet dat julle die ewige lewe het. Die geliefdes, die Here wil hê u moet weet u se verloste mens en die Here wil wil hê u moet die vreugde van verlossing aanvaar terwyl u die lewenspad loop nie met 'n swaarmoedige gees waar jy elke tree meet en te kyk of hy reg of verkeerd is nie u moet lewe ek het op 'n stadium vir u 'n sitaat aangehaal dat die koning van die ewe wat sê die hemel is 'n eindelose nadering tot God deur Jesus Christus en word Christus in die hart ontvang begin die ewige lewe hier en ek wil dit vir u sou stel as u 'n kind van God is en wedergeboorte ervaar het het u reeds die ewige lewe betree Eerstes verskil is dat ons as nog gebonde aan 'n aardse liggaam en ons het nog 'n swak vers, verswakte sondige menslike natuur. Maar daardie dinge word selfs welmatig vervang deur heiligmaking. Ons is reeds verloste mense, ons het verlossing status en sou daar iets met ons gebeur, kan ons verseker wees dat ons ons ook in die ewigheid in die koninkryk van God sal oopmaak. Ons wag vir daardie dag wanneer Jesus kom op die wolke van die hemel wanneer ons final van gedagte verander sal word om in die heerlikheid van sy wêreld opgeneem te word. Jy hoef nie gedurig deur in 'n skuldgevoel rond te loop nie. Ek het eendag gelees in een van die werke van E.G. White waar hy skryf dat ons moet nie gedurig deur voor ons oge ons sonde hou nie. Ja, daar is 'n tyd in die dag, veral aan die aand, as ons die dag afsluit, wat ons moet besin oor die dag en seker maak dat ons saak met die Here reg is in in blytnis doen van ons sondes wat ons van weet sodat die Heilige Gees dit op ons hart druk. Maar ons moet nie elke dag met daardie gevoel uur na uur loop om te dink en te kyk ek is besig om te oortree nie. Jy moet lewe in die verlossing van Jesus. Kom ons gaan aan na die verhaal die juk van Jesus. Historiese godstense in Israel het bestaan uit 3 instansies en ek noem vir u maar weer een se model, daar mag ander modelle wees wat beter is. Die huishgesin was die eden model geweest waar die ouers 'n baie belangrike rol gespeel het in die opvoeding van die kinders en in die bymekaar maak van die huishouding waar die pa die hoof van die huis was en die priester van die huishgesin en die een was wat tussen God en die mense gestaan het om toe te sien dat die godsdienst van die Bybel in daardie tyd nog nie geskrywe geweest nie maar die godsdienst van Christus en van God die Vader uh, toegepas moet word en oorgedra word van geslag tot geslag in die huisgesin. So dit was die eerste vlak opvoeding geweest. As jy in die huisgesin geslaag het om daardie dissipline en die eerbied en respek vir jou ouers te leer, het jy geweet wat dit is om die eerbied en respek en die gehoorsaamheid aan God te hê. Met ander woorde, die huisgesin was die eerste model leerskool van die patriarge geweest soos Adam, soos Noah, soos Abraham. Dan die tempel wat later aan die Ptolemeus gekom het, die tempel het half die huisgesin en die patriargale stelsel van die eersteling en die stelsel van die pa as die hoof van die huis en die eerstgebore reg vervang deurdat die leviete nou die plek ingeneem het van die pa. En hulle het nou die offers gebring en hulle die volk onderrig en hulle het gestaan tussen God en die mens as middelaars. Hulle die mense by God verteenwoordig, soos ek dikwels vir u gesê het. Profete het God by die mens verteenwoordig. 'n Priester het die mense by God verteenwoordig. Hulle stel voor die 24 ouderlinge in die boek Openbaring. Die sinagogus was 'n kleiner afdeling gewees waar die praktiese uitvoering van godsdienst plaas gevind het. Terwyl die tempel die groot versamelplek van die volk was waar waar die die offerande stelsels plaas gevind het was die sinagoge iets anders te gewees. Ek gaan nou dit bietjie uitbrei en vir u vertel presies wat dit in die sinagoge is gebeur. Die ouers was die opvoeders gewees en die leviete was die opvoeders gewees. Die patriargale stelsel het self ouers onderrig aan hulle kinders tuis gegee, veral die oudste seun wat die eersgebote reg ontvang het. Dit het ek vir julle nou gesê. Deuteronomium 6 vers 6 sê in hierdie woorde wat ek jou vandag beveel moet in jou hart wees en jy moet dit jou kinders inskerp en daaroor spreek as jy in jou huis sit en as jy op die pad is en as jy gaan lê en as jy opstaan. Dieselfde stelsel wat ons vandag in ons huise gebruik, so hierdie model is toepaslik op ons lewens vandag. Uh dit er, die die die, die leviete in Israel het ook 'n bepaalde rol vervul. Kom ons lees Deuteronomium 17 vers 11. Ooreenkomstig die wet wat ek jou geleer En volgens die regspraak wat hulle jou sê, moet jy handel. Jy mag nie regs of links afwyk van hulle jou te kenne gee nie. En die man wat vermetel handel, dat hy nie luister na die priester wat staan om daar die Here jou God te dien of die, of na die regter nie, die man moet sterwe. En jy weet natuurlik dat die woord man is hier generies, dit kan man of vrou wees. Dit stel voor die mens. So moet jy dan die kwaad uit Israel uitdroe. Die Here sê ek het 'n gesagstruktuur daar gestel. En as julle hierdie gesagstruktuur handhaf, sal julle later aan verstaan hoe om God as die gesag en die koning en die Here van ons lewe te aanvaar. In die tydperk van die regters het Samuel profeteskole begin om jong manne op te lei vir bediening. U sal onthou in die verhaal van die boek Regters veral uh, in die oorgang na Josia toe sê die Bybel eenvoudig, ek het die teks nie ingesit vir u nie dat elkeen het gedoen wat reg was in sy eie oë. Tragies. En daarom het die Here dit goed gedink om weer rigters aan te stel. 2 Konings 2 vers 7 sê en 50 man van die profete seuns het geloop en op 'n een afstand eenkant gaan staan terwyl hulle twee by die Jordaan staan. Die verhaal van van die oorgang van Elia na Elisa. Elisa veral was die man gewees wat die profetiese skole begin het en weer godsdiensonderrig begin het en hy was ook een van die manne gewees wat wat begin het met die neerskrywe van in die kopieering van die geskrifte van die Bybel, die boeke van Moses, want die materiaal het was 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 bederfbaar gewees en dit moes gedurig oorgeskryf word en hierdie seuns het veral daar die funksie verrig. Hulle het ook opgetree as leeraars onder die gemeentes en rondgegaan in mense onderrige gegee in die skrif soos hulle in die skool van die profete geleer het. Die die kweekskool waar predikante opgelei word vandag word ook simbolies 'n profete skool genoem waar mense opgelei word om diensbaar te wees in die diens van Jesus. So die opvoeders was die ou hofte lewiete, die onderrigplekke was die huis, die tempel, die sinagoge En later aan in die Christelike kerk het ons oorgegaan dat die kerk toe waar die kerk nou daardie funksie van publieke aanbidding aanvaar het. Ek loop u sal die simbool die simboliek insien in die Bybel dat daar 'n transformerende simboliek was wat deurgaan deur die Bybel. Wanneer ons die godheidsleer bestudeer, kom ons agter dat die mens se kennis en die manier wat hy God aanbid het en verstaan het hoe God funksioneer en wie God is en wat God is was transformerend geweest dat dit toenemend meer kennis aan die mens gebring. Die sinagoge hier is 'n prentjie, dis ongelukkig nie baie duidelik nie van 'n sinagoge, 'n Joodse sinagoge, die mans en die vrouens het nie langs mekaar gesit nie, hulle teenoor mekaar gesit. Dit was nie 'n reëling wat God ingestel het nie. En ie sou natuurlik weet dat in die kerklike bedieninge het die mense, die die leiers van die kerk, die Fariseërs, die Sadduseërs, die Herodiane, het hulle begin reëls en regulasies maak wat nie deel van God se plan was nie. En hierdie boodskap is inderliggend in die boodskap ingeweef wat ek vandag moet u bring, dat Jesus gekom het om daardie menigte reëls onder Galasiërs wat kerkleiers aangestel het, wat niks met Godsdiens en met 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 die verstaan en die simboliek van Godsdienst te doen gehad het nie, om dit weg te vee. En toe hy hierdie dinge ignoreer en dit wegvee, het hulle gesê hy het die wet weggedoen. Kom ons gaan aan. 'n Sinagoge bestaan uit ongeveer 10 mense of meer sê die Bybelkommentaar vir my. Sosiale byeenkomplek in die week en 'n skool van die jong seuns in die week. Met ander woorde, hulle het daar skool gegaan. Die aanbiddingsplek op Sabbatdae en feesdae, mans, vrouens en kinders, hulle het apart gesit in die sinagoge. Elke sinagoge het 'n oppasser gehad. Lukas 13 vers 14 praat van die hoof van die sinagoge wat na die Here gekom het met 'n spesiale versoek. Sabbada is die wet voorgelees, die Torah, en dit was gereë op skrifrolle wat opgerol was. Daar was gebid gewees en die skrif was voorgelees en verduidelik en dan het die man tradisies gehad wat moes gebeur wanneer gebed plaasgevind het. En baie van hierdie tradisies vind ons in die Bybel en daar is mense wat hierdie tradisies op in die kerk wil toepas vandag. Ek wil dit vir u stel inhoudig dat hierdie tradisies was mensgemaakte reëls geweest wat nie deur God ingestel was nie baie van hulle. Die Pentateeg 154 lesse is in 'n 3 jaar siklus gelees. Ek weet nie of u daarvan bewus is dat ons in ons lesstudie stelsel deur die leerstellings van die kerk werk in ongeveer 'n 7 jaar siklus nie. Selfs die kinder-sabats skole werk op hierdie basis waar hulle die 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 leer wat hulle volg uh, in 'n siklus deurgaan en weer van vooraf begin as hulle die siklus voltooi. Die Jode het dieselfde gedoen. Omdat hulle Bybel het bestaan uit die vyf boeke van Moses, Genesis, Exodus, Levitikus, Numeri, Deuteronomium. Les nommer 1. Al die Israelitiese seuns was opgelei in die skool van 'n rabbi. Maar nie almal word 'n rabbi nie tot op die ouderdom van 30 jaar dan eers kon hulle kwalifiseer mits hulle in die opleidingsskool was en mits hulle die toetsing geslaag het. Tussen die lyne deur wil ek hê u moet oplette op wat ek nou met u deel. Jesus het sy openbare bediening begin toe hy 30 jaar oud was. Terwyl 'n kind van 12 jaar as die as 'n seun van die wet beskou was en veral die seuns was opgeleë gewees in hierdie skool wat die skrifgeleerdes, hulle geleerds. Maar op die ouderdom van 30 kon hulle 'n keuse uitoefen om dit hulle permanente loopbaan te maak en God se onderrig te ontvang met die doel om dan ook 'n leeraar te word. Dit is waarna hier verwys word. Enige man kon opstaan en uit die wet voorlees indien hy gevra was want hulle was almal opgelei in hierdie skool as jong seuns, dit was deel van hulle opvoeding. Daar het nie so iets bestaan dat jy nie in die skool van 'n rabbi gesit en nie geleer het nie. Kan nie verstaan in die agtergrond van die Nuwe Testament waarom Jesus verag was, omdat hy nie in die skool van 'n rabbi gesit en daar opleiding ontvang het nie. Sy moeder sê die boek Koning van die Iewes vir ons het hom opgelei. Ek het baie gewonder al hoe het hy toegang gekry tot die geskrifte. Die ouderlinge lei uit, geen predikant nie. So ons ons gaan verder voort. Die opvoeders was die ouers, die leviete gewees, die onderrigplekke was gewees, die huis, die tempel, die sinagoge wat verskeie funksies gehad het, nie net aanbidding nie. Maar die leerlinge was die seuns van 12 jaar en ouer. Die rabbi Die rabbi was die onderwyser, die rabbi was die regter gewees en die rabbi het later aan die predikant geword. Stadieums van ontwikkeling in die in die in die progressie van hom op te gaan in die skool van 'n rabbi. Rabbi is afgelei van die Hebreëse woord rav wat verhewe of geëerd beteken. Dit het dieselfde konnotasie vir my as 'n ouderling. Een ouderling is iemand wat gerespekteer word omdat hy bejaard is, eerstens, omdat ons ouder mense vereer tweedens omdat daardie persoon lewenswysheid opgedoen het aan die skool van die lewe en heel waarskynlike ambag ken en ook omdat daardie persoon bewys het dat hy 'n gesagstruktuur is wat die dinge van God ken en natuurlik met mense kan werk. Dit is die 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 werk van 'n uh, ouderling en daar's ander definisies wat ek met u kan deel uh, toe ons die preekopleiding gedoen het en ek het dit met u gedeel en al wie daardie notas nog besit kan u dit gaan bestudeer om te kyk presies wat is die verskil van 'n leeraar of 'n rabbi of 'n ouderling 'n rabbi is 'n onderwyser van die Torah die Torah is die wet van Moses die vyf boeke van Moses by ons les studie tyd verlede kwartaale toe ons die Bybel studie gedoen het oor die woord van God as 'n geheel het ons vir u gesê dat die wet van God 'n wye spektrum van betekenisse gehad het. In eerste was dit die vyf boeke van Moses. In tweede was die wet van God, die 10 gebooie wat vir ons in Eksodus 20 opgestaan geskrywe staan. Derdens was die wet van God bekend gewees as die totale Ou Testament. En natuurlik met die onderafdelings van die gesondheidswette, die seremonieele wette, die landbesitswette en al die ander wette wat daarmee gepaard gegaan het. So die wette het 'n baie wye spektrum van betekenisse gehad in die tyd van eh uh, die kinders van Israel. Maar vir ons belangrike rabbi is 'n onderwyser van die Torah of van die wet van Moses. In die Nuwe Testament verwys dit titel na skrifgeleerdes, fariseërs, en na Jesus. Jesus word 'n rabbi genoem alhoewel hy nooit in die skool van rabbies was nie en nooit gekwalifiseer het as 'n hoofleier van die kerk nie. 'n Skrifgeleerde is iemand wat gespesialiseer het in die wet. 'n Skrifgeleerde kan beide 'n fariseer of 'n sadiseer wees. Wanneer rabbië 'n vertrek ingekom het, staan die gehoor op uit respek. 'n Hoë rang rabbi uh sou bepaal of 'n laar rang rabbi vir hom opstaan. So hulle het hulle het gesagstrukture gehad en ek lê af aan die gawes van professie en ander Bybelkommentators dat dit lyk asof die some van die die eh uh, eh uh, fariseërs, die sadüseërs en die herodiane rang aangedui het en ons lees dit in die boeke van in die geskrifte van Josefus, die geskiedskrywer wat in daardie tyd geleef het wat vir ons so 'n bietjie insig gee. Ons lees dit ook in die Mishna uh, wat 'n uh, kommentaar op die uh, wette van God was. Groep mense volg die leer van 'n spesifieke rabbi uit hulle gemeenskap. Hy is hulle meester. Nou iemand begin verstaan wat gebeur. As jy in 'n spesifieke sinagoge grootgeword het, dan is daardie ouderling jou jou leermeester die onderwyser. As hy gekwalifiseer is om later aan in die voltydse opleiding in te gaan op die ouderdom van 30, het hy 'n kwalifikasie gekry en was hy 'n titel gegee wat rabbi genoem was. En dan was daar grade geweest waar hy homself opgegradeer het tot 'n hoër gesag. Mense het daardie rabbi begin volg as hulle leermeester. En ek wil nou al reeds vir u sê, hulle het hy die juk van daardie rabbi gedra. Sy onderrig was vir hulle wet gewees. Sy woorde en sy gesag was die riglyn waarvolgens hulle hulle lewens geskut het. Wanneer 'n Jood 'n rabbi word, kry hy magtiging om onderrig te gee aan die volk. So jy kan alleenlik onderrig begin gee as jy gekwalifiseer het as 'n rabbi. Hy is 'n onderwyser en word meester genoem wat rabbi is. Hy maak dit 'n gereelde amp. Uh, dit is die eerste vlak. Daarna ontvang hy 'n semika die ordening. Dan kan hy as regter optree en die oplê van hande en die gesag wat uit hom uitgaan, kon hy dan op mense van toepassing maak. In die kerk vandag het ons dieselfde struktuur waar jong leraars proponente is wat saam met 'n geordende leraar moet werk vir 'n tyd lank, verkieslik 2 jaar en later aan in ander distrikte geplaas moet word waar hy of sy in die bediening vandag onderrig ontvang in die praktiese hanteering van die bediening. Daarna kwalifiseer hulle deurdat hulle kan as hulle al die vereistes nagekom het, daar is vereistes wat hulle moet nakom, dan kan hulle georden word om nou self sekere funksies van die bediening te kan behartig, soos om te doop, soos om mense uh, uh, te verordineer as ouderlinge en diakens en natuurlik troues waarte neem, begrafnisse waarte neem. Alhoewel troues en begrafnisse nie noodwendig die funksie van 'n geordende leraar is nie, maar dit is ook deel van hulle dinge. Die leraars is veral die mense wat wat kindertjies inseen, maar 'n geordende ouderling kan ook daardie funksie waarneem in die kerk. En ek dink u wat in die kerk groot geword het, verstaan hierdie vlakke wat ons gebruik. Ordening. Goed, ons gaan na die volgende stelling toe. Om geordend te kan word, moet twee leermeesters getuienis van hulle opvoeding en kwalifikasies lewer. Tydens die verordening van jong leeraars is daar 'n paneel van predikante en ander kerkleiers wat op verskillende vlakke van die Unie van die Konferensie en van die plaaslike omgewing uh, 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 waarin die persoon grootgeword het en sy diens gedoen het sit op daardie raad en daar is ook heel waarskynlik een of twee of meer leeraars wat as toesighouers van daardie jong leraar waargeneem het en hy moet ook in daardie vergadering insit om insette te gee en insette te lewer. Daar is verslae wat geskrywe word oor die tydperk van opleiding tot verordening waarin die jong leraar dan volgens daardie verslae beoordeel word deur hierdie raad en as hy gekwalifiseer dan kan hy deur die toestemming van die hoër gesag van die kerk georden word as 'n predikant. Om georden te word as 'n predikant beteken eenvoudig dat jy jou lewe toewy aan hierdie diens. Tot en met jou ordening kan die kerk vir jou vra om miskien 'n ander werk te gaan verrig. En hulle gaan jou nie opneem in die permanente funksie van 'n predikant nie. So jou kwalifikasie op universiteit is nie 'n 'n Uitgemaakte saak dat jy wel 'n leeraar gaan word nie. Die verordeningsproses moet sy gang gaan. Goed, ek is terug na my teks toe. In moderne Judaïsme is die titel rabbi 'n aanduiding van 'n geordende leermeester in ons taal eenvoudig 'n predikant. Johannes die Doper word eenmal en Jesus 12 mal in die Nuwe Testament rabbi genoem. Nou u weet dat beide Johannes sowel as goed dat ek nie seker byde Johannes nie ek sou net moet gaan seker maak of Johannes wel in daardie leerskoel was ek het 'n vermoede hy was dalk nie gewees nie want sy pa was 'n priester wat hom self opgelei het maar Jesus definitief was nie in 'n skool gewees waar hy opleiding ontvang het nie sy moeder het hom geleer rabbiniese verordening die semika na die suksesvolle voltooiing van 'n strawwe opleiding in die Joodse wet en die responsa kom hulle in aanmerking vir ordening. Tot jy georden is, leer jy die lering van jou rabynse leermeester. Let op, hierdie is verskriklik belangrik in vandag se boodskap. Totdat jy georden is, is jy onderworpe aan die leer van jou leermeester. Wat hy vir jou geleer het, is dit wat jy aan die mense oordra. Ek het al dit wils vir u gesê by wyse van eh uh, halftong in die kies dat elke predikant wat op universiteit opgelei word, is die produk van die onderwysers wat hulle opgelei het. En dikwels en meer as dikwels gaan hulle die teologie en die gesindheid en die praktyke wat daardie onderwyser oorgedra het uit hy of of haar ervaring uit, gaan hulle dan in hulle lewens toepassing van toepassing maak. U is ook die produk van u ouers se so opvoeding. Goed, ek is terug na my teks. Tot jy georden is, leer jy die lering van jou rabynse leermeester. Maar daarna kan jy self die wet uitlê en jou eie volgelinge opbou. Baie belangrik het jy moet verstaan. Jy kan nie 'n gevolg van mense in die sinagoge hê as jy nie georden is nie. Tot en met dan is jy 'n ouderling wat eenvoudig die wet mag voorlees, maar jy mag nie onderrig gee volgens jou eie insiginsette nie. Daar is baie predikante wat wat oor die lewensjare deur die hulle eie interpretasie van die wet gee. Ons probeer om so nou was moontlik naby die Bybel te bly en die gawe van profetie te gebruik en natuurlik die insaag van die Heilige Gees en ons is 'n kerk het sekere beleide en dinge wat ons eenvormig doen. So elkeen doen nie sy eie ding nie. Maar in die tyd van Israel het die rabynse verordende kandidaatte die reg verkry om self die wet uit te lê en te interpreteer en 'n gevolg op te bou van mense wat dan in sy sinagoge hom gevolg het. Om geordend te kan word, moet jy twee leermeesters as getuienis van jou opvoeding en kwalifikasie lewer. 3 Die disippels wat 'n rabbi volg, dra sy juk. Baie belangrik. Die disippels wat 'n rabbi volg dra die juk van die rabbi wat hulle gevolg. Jesus het as rabbi opgetree vir die 12 wat hom gevolg het en hulle het sy juk gedra. Hulle het sy wette gehoorsaam en sy leer aan mense verkondig op die wyse wat hy vir hulle voorgestel het. Die juk van die kerkleiers. Ja, hierdie is die moeilike deel van die boodskap. Die geweldige las van die wet soos deur hulle vertolk was en elke rabbi wat nou die reg verkry het om die wet uit te lê het by daardie wet dinge bygevoeg om dit uniek te maak. Verstaan jy wat ek sê? En daar was leer skole waar hulle hierdie dinge neergeskryf het en die wet van God het swaar geword om te onderhou. Die las van die Sabbatdag soos deur hulle voorgelê was 'n swaar las vir 'n Jood om na te kom. Dit was feitelik onmoontlik om die Sabbature deur te gaan sonder om een van die 600 en hoeveel ek sê dit ernstiger in die teks miskien reëls te, nie te oortree nie. Hierre het daai dinge nie erken nie. Die geregtigheid deur werke in die vereiste om gered te word was baie sterk. En die seremonieele wetgewing het baie swaar op die mense gelê. En hulle het verlossing daardeur verstaan, nie net by wyse van simboliek nie, maar ook om werklik waar daai dinge te doen. As jy dit nie gedoen het nie, sou jy nie die koninkryk van God kon ingaan nie volgens hulle. Die seremoniale laskos en tiendesoffers welsyn tempelrites die las van 'n lewelose godsdienstteorie wat niks beteken het nie. Hoeveel keer in die Bybel het ons die afgelope tyd in die bestudering van die die Bybel uh, in veral verlede kwartaalse les die die frase teëgekom wat gesê het dat sy leer was annester as die van die kerkleiers. Hy het met gesag geongerig en nie soos die kerkleiers nie. En ek het vir u gesê die geheim daarvan is dat die boekie Skryna Christus sê in diens sy lewe anderser was as wat hy geleef het. Uh of of wat hy gepreek het. Uh kon hy dit nie gedoen het nie. Jesus se lewe stem ooreen met wat hy uh gepreek het. En dit het aan hom gesag gegee. Ek lees in die boek Patriarge en Profete dat dit sê Um, wat aan Abraham se onderwys in krag gegee het was die uitlewing van sy lewe. En ek het vir u bygevoeg in my onderrig as rabbi aan u as dit hierdie beeldspraak kan verder vat dat ek lees in die gawes van profesie dat die Heilige Gees gesag gee aan die boodskap van 'n persoon indien daardie persoon se lewe ooreenstem met sy leer. Met ander woorde, God seën jou wanneer jy optree voor mense as jou lewe en deur eenstemming is met die leer wat jy van God aan mense oordra. Die kerkleiers van daardie tyd het dit nie gedoen nie en daarom was daar 'n verskil in hulle onderrig en die onderrig van Jesus. Dit was 'n lewelose teorie. Jesus as rabbi, die gesag om te kan preek. Hy was nie 'n in die skool van die rabbies opgeleer nie maar deur sy moeder Lukas 2:52 sê en Jesus het toegeneem in wysheid en in groot genade by God en in die mens. En ons lees in die verhaal van Lukas veral dat die Heilige Gees op 'n besonderse wyse van Jesus besit geneem het soos vir Johannes die Doper om hulle voor te berei vir die taak wat hulle moes verrig. Ek wil vir julle die vraag vra en ek vra dit nie sommer net nie. Is daar 'n verskil Wanneer God iemand gekies het en geroep het om in die bediening in te gaan, dat die Heilige Gees nie van vroeg af daardie persoon se lewe gaan probeer rig en as daardie persoon homself oorgee aan God, sal hy deur die Heilige Gees gelei word om voorberei te word in die dinge van God. En u as lidmate het daardie selfde voordeel om vir Jesus te vra dat die Heilige Gees u kan oplei in die dinge van God. Matteus 7:28 sê en toe Jesus hierdie woorde geëindig het, was die skare versla oor sy leer. Weer eers die beginsel wat ek vir u uitwys en met die bewyse wat daarvoor. Matteus 13:54 en hy het in sy vaderstad gekom en hulle geleer in die sinagog in hulle sinagoge, sodat hulle versla was en gesê het, "Waar kry hy hierdie wysheid en kragte vandaan?" Want hulle het geweet, wat is die lewensskool Markus 1 vers 22 en hulle was versla oor sy leer want hy het hulle geleer soos een wat gesag het en nie soos die skrifgeleerdes nie wat 'n regwysing vir daardie tye Markus 6 vers 2 en toe die Sabbat geword het begin hy in die sinagoge te leer en baie wat hom gehoor het was verslaan sê waar kry hy hierdie dinge vandaan watter wysheid is aan hom gegee dat ook sulke kragte deur sy hande plaasvind Matteus 21 vers 23 Die kerkleiers ontken sy gesag. En toe hy in die tempel ingegaan tempel gegaan het, kom die opperpriesters en die ouderlinge van die volk na hom terwyl hy besig was om te leer en sê: "Deur watter gesag doen u hierdie dinge? En wie het u hierdie gesag gegee? Ons weet nie dat jy in die skool van die rabbies was nie en ons het jou nie georden as 'n leraar nie. Hoekom leer jy?" Wat 'n wat 'n interessante verskynsel, nê? Nee, die drie getuies, die doper Johannes 1:29. Die volgende dag sien Johannes Jesus na nou hom toe kom en hy sê daar is die lam van God wat die sonde van die wêreld wegneem. Alhoewel Johannes die doper nie georden was as 'n rabbi nie en miskien dalk nie in die skool van die rabbies was nie, ek moet daai feit gaan ondersoek om kyk of dit so as ek het nie gedink om dit te doen nie. Maar Hy het getuig, maar die volk het vir Johannes as 'n leier gesien en 'n gestruktuur van gesag en hulle het sy boodskappe aanvaar en hom nie verwerp nie. Nou Johannes getuig van Jesus. Hy was die eerste een wat getuig het en daarom is die verordening van Jesus wat op die jaar 27 met sy doop van krag geword het volgens die profesie van Daniël hoofstuk 9 wat praat van tot op 'n vors tot op 'n gesalfde. Jesus was gesalf en georden vir sy werk. Skus. In die jaar 27 toe hy 30 geword het met sy doop. Die tweede getuie van Jesus, die Heilige Gees. Matteus 3 vers 16 sê en nadat Jesus gedoop was, het hy dadelik uit die water opgeklim en met eens gaan die hemele vir hom oop en hy sien die Gees van God as 'n duif neerdal en op hom kom. Die Vader het van Jesus getuig. Matteus 3:17. En daar kom 'n stem by die hemel wat sê: "Dit is my geliefde seun in wie ek 'n welbeha het." En u sal onthou in die verhaal van die Bybel dat daar ander geleenthede was waar daar ook stem was in die tempel aan die voorhof waar die Grieke was, toe hulle gevra het om Jesus te sien en hulle nie kon ingaan aan in die plek waar die Jode ingaan nie, om Jesus uitkom na hulle toe. En toe was daar ook weer eens 'n een stem gewees wat getuig het van Jesus. Daar was drie getuies gewees. Johannes 1:15 Johannes getuig van hom en roep en sê dit is hy van wie ek gesê het hy wat na my kom het voor my geword want ek is want hy was eerder as ek. Johannes 2:25 lees ek vir u en omdat hy nie nodig gehad het dat iemand van die mense sou getuig nie want hy self het geweet wat in die mens is. Jesus het net die getuienis van 'n rabbi gehad om hom te kwalifiseer as 'n leraar nie. God het hom daardie gesag gegee en hy is natuurlik ook God gewees so hy het getuienis in homself gehad Johannes 5:31 as ek van myself getuig is my getuienis nie waar nie hy praat van die mense alhoewel hy dit kon doen maar die Vader het van hom getuig die Heilige Gees het van hom getuig en Johannes die doper het van hom getuig om die die beginsel van daardie tyd te gebruik Die boodskap die juk van Jesus. Kom ons maak hier die verhaal vas in ons gedagtes. Matteus 11:28 sê tot 30: Kom na my toe almal wat vermoeid en belas is en ek sal julle rus gee. Neem my juk op julle en leer van my want ek is sagmoedig en nederig van hart en julle sal rus vind vir julle siele want julle my juk is sag en my las is lis, is is lig. Ek onthou daarin Pretoria ek het die vertel van die blinde tannie wat al baie ver 80er jare was wat ek moes oplei in mobiliteits as ek by haar kom en sy vir my gesê boetie jy mors jou tyd om hierdie dinge te leer ek kan die meeste dinge self doen ek het myself geleer gee vir my raad ek sal dit aanvaar maar as jy wil lees vir my uit die Bybel uit want ek kan nie meer die Bybel lees nie en hierdie was een van haar gunsteling tekste gewees wat as ek dit begin lees dan sê sy dit uit die hoof uit op saam met my. Wat 'n wonderlike getuie van haar kinderjare toe sy die woord van God in haar hart vasgemaak het. Geliefdes, die uitnodiging kom na my toe. Dit is 'n uitnodiging van Jesus. Jesus sê vir u, laat staan die las wat jy dra godsdienstig, maatskaplik of op ander gebiede van die lewe soos jy haal en kom na my toe. Neem my juk. Wat is die agtergrond van 'n juk? 'n Juk is 'n houtvaartuig of 'n instrument wat gebruik was om spesifiek iets te doen. Juke is gemaak vir diere, juke is gemaak vir slawe en juke is gemaak vir gevangenes. Veral Nebikadneser was lief om mense in juke te plaas. Met ander woorde, 'n klamp om die nek wat hulle aan mense vasgeketting het sodat jy nie onwillekerig kan gaan waar jy wil gaan nie. Vandag boei hulle mense voete wat aan die gevangenis is as hulle buite uitgelei word en hulle is bang die mense hardloop weg en hulle hande is geboei en hulle word dikwels ook vasgehou. Juk was 'n instrument geweest. Simbool 'n menslike onderdrukking. Harde werk word met 'n juk gesimboliseer. Onderwerping word met 'n juk gesimboliseer. Slavernye en sonde word met 'n juk gesimboliseer. Met ander woorde, hierdie was die dinge in die gedagtes van die Jood toe Jesus die beeldspraak gebruik het van die juk. Hulle het daarin gedink: "Ha, ah, onderdrukking, harde werk, onderwerping en slavernyn." 'n Juk word met geweld op 'n dier geplaas. Uh, ek het al gekyk na na prente waar hulle wys wat 'n os wat vir die eerste keer 'n juk op homself neem, wy daardie nek en daardie skouers van hom rond beweeg om nie daardie instrument van onderwerping te aanvaar nie. Wanneer jy vir die eerste keer 'n perd op sy rug sit, gooi jy hom af. Hy moet geleer word. Hy vat dit nie vrywillig nie en ek ek wil hê jy moet hierdie beeldspraak in die gedagtes bære. Hy vat dit nie vrywillig nie. Dit is die teenoorgestelde van vryheid. Terwyl ons vir u deur gaan sê dat Jesus se leer is 'n leer van vryheid. Sê die Here vir hulle Kom na my toe, neem my juk op julle. Neem dit vrywillig, maar 'n juk is 'n instrument van werk, 'n instrument van onderwerping, 'n instrument van slawernye en van sonde in die wêreldspraak van die Ou Testament. En iemand moet daardie juk op jou plaas, maar die Here sê, ek gaan dit nie op julle plaas nie. Ek wil hê julle moet my juk op julle neem vrywillig. Baie belangrik dat jy moet verstaan dat daar geen dwangspersake is nie. Tweedens, 'n juk is 'n koppel werktuig. Hy maak jou aan iets vas, aan 'n ploeg, aan 'n wa, aan 'n meul as jy moet maal. Met ander woorde, as jy 'n juk op jou skouers kry, is daar 'n funksie wat hulle wil hê moet gebeur. Dit is pasgemaak vir jou krag en jou grootte van jou nek, verstaan ek in die geskiedenis. Elke dier het 'n die juk gekry wat pas by sy grootte, by sy krag en by die funksie wat hy sou verrig met daardie instrument. Dit is 'n instrument van werk. Dit is nie vir plesier gemaak nie, vir ontspanning gemaak nie en dit is nie om nie. in derus nie. Op 'n ander woorde, as jy die juk van Jesus op jou neem, gaan jy nie plesier uh uh, uh geniet of gemaklik wees of ontspan nie. Dit is 'n instrument van dissipline en van onderrig. Twee belangrike woorde in hierdie les van vandag disipline en onderrig. Met ander woorde, as jy die heuk van Jesus neem op jouself vrywillig, onderneem jy om gedissiplineerd te word deur Jesus. Die woord disipel is afgelei van die woord dissipline. 'n Disipel is iemand wat volg, wat die leer van iemand volg en die die leerstellings van daardie persoon gehoorsaam is en natuurlik later aan daardie onderrig voortsit soos hy dit vir hulle geleer het. Weereens jy word 'n dissippel van die rabbi wat jy volg. Is ook 'n instrument van onderrig. Juke word gebruik om diere te leer. Dit is gemaak vir twee. 'n Juk word baie selde vir een dier gemaak. Daar is wel lande wat een dier uh veral die osse wat gebruik word in die, in die Midde-Ooste het is 'n enkel juk, maar daar is 'n juk in die beeldspraak van die Bybel is gewoonlik vir twee diere gemaak. Die een as 'n leier. Een van die osse moet 'n leier wees. Met ander woorde, hy moet ervare wees. Hy moet ouer wees. Hy moet die ding ken. Ek het net nou vir u gesê dat dat jong leeraarsproponentes soos ons hulle noem word saam met 'n geordende leraar in 'n distrik geplaas. As dit ideaal is, as ons genoeg mannekrage by dit wys. Ongelukkig vind dit nie altyd plaas nie. En die doel is dat hy moet leer van die ouer persoon wat die bediening behels. Die osse trek in dieselfde rigting as jy aan 'n hek met iemand gekoppel is, moet jy saamgaan. Ons het as kinders baie sakreisies gedoen. As jy 'n sakreisie saam met iemand hardloop, moet jy saam met daardie persoon se pas hardloop, saam met sy voet, saam met sy beweging spring en jy moet in dieselfde rigting beweeg. Ek dink jy verstaan wat ek vir julle sê. Ehm um, jy verdeel die krag. As twee osse, twee osse 'n juk dra, dra hulle aan 'n gemeenskaplike krag. En die een se sterkte vul die ander een se swakheid aan. Baie belangrik dat u moet verstaan dat hierdie beeldspraak uh, toepaslik is in die Christelike kerk. As u die heuk van Jesus opneem, dra hy saam met u die las wat u ook moet dra. En so word u las ligter. Matteus 10:24 'n e leerling is nie bo die meester nie en 'n diensknegt ook nie bo sy heer nie. Geliefdes, elkeen van ons begin in die ouerhuis om daardie juk van dissipline en van onderrig te ervaar en dan in die leerskool waar ons opgevoed word en dan miskien op 'n latere stadium waar ons se ambag leer. Al die stadiums van die lewe is leerskole waar ons aan dissipline en onderrig en ervaring blootgestel word. Dit is gemaak vir twee, twee ongelyke sterke diere trek saam. Die een vul die ander se swakheid aan. 'n Swak os se trekkrag word verhoog as 'n juk trek maar as hy meer as wat hy alleen sou hê 'n nuwe os word saam met 'n geleerde os gespan hy leer die nuwe os wat om te doen die die afrikaner wat grootgeword het met osse waar ons my my oupa niemand was 'n waarmaker gewees en uh hy het hy het hy het, hy het geweet van osse en hulle het gepraat van 'n vooros 'n vooros is 'n os wat geleer was en wat die ander gelei het. Die uitnodiging, jy kies, jy besluit om 'n instrument van dwang vrywillig op jou nek te plaas, jou te onderwerf of te verneder, te verootmoedig is die beste woords. Vernedering is 'n ander woord wat ons 'n konnotasie aangelig het. Ons ek sien baie vir u by die nagmaal. Die voete wassing is is nie 'n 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 instrument van vernedering nie. Alhoewel ons dit so sê, baie dikwels, dit is 'n instrument van verootmoediging. Want jy stem daartoe in vernedering is wanneer iemand jou dwing en jou verneder teen jou wil. Verootmoediging is wanneer jy self besluit om jouself ondergeskik te maak aan 'n saak of aan 'n persoon en eerbiedig te wees. Jesus se juk is 'n is is waar jy jouself aan onderwerf deur jou te verootmoedig. Ek moet hierdie woord verneder eintlik uithaal hier in die teks uit. 'n Opoffering te ondergaan. Jy gaan opoffer meer as wat nodig was. Kies my juk, nie die juk van die kerkleiers nie sê Jesus, die juk van die tyd, die juk van armoede en ellende, die gevolg van vreemde oorheersing, die Romeinse juk veral het swaar op die volk gedruk en daarom was baie van hulle preke uh uh deurgangs gevul met boodskappe van hoop om die juk van die Romeine af te werp. En daarom het hulle soveel hoop gehad toe hulle die koms van die Messias verkondig het in hulle boodskappe. Maar hulle het die boek Jesaja nie verstaan nie en nie verstaan dat die Here nie gekom het om hulle van die Romeinse juk te bevry nie maar van die juk van sonde en ander dinge onder andere die dinge wat ek nou moet deel die politieke verdrukking hulle was nie vry gewees nie die juk van godsdienstige reëls en regulasies van 'n wettiese godsdienststelsel gewees die juk van die tradisies wat hulle te ver gevat het en daar is kerkly wat vandag nog aan hierdie tradisies vashou wat nie vry wil beweeg soos die Here vir hulle die pad oopmaak nie die juk van seremoniële verdraaiing die huweliksjuk Die juk van sondeskuld en skuldgevoel. Geliefdes, baie van hierdie dinge is nie veronderstel om 'n juk te wees soos 'n huwelik nie. Uh veral nie in die sin van wat osse gedoen het met 'n juk nie. Maar twee mense wat in 'n huwelik is, besluit saam, deel saam en geniet saam die voorregte van die huwelik. Die juk van sondeskuld veral, ek lees in die boek Patriarge en Profete dat die sonde las is die grootste las wat die mens op homself geneem het. En die stryd teen self is die grootste stryd wat die mens in sy hart kan voer. Het u vandag 'n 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 juk wat u dra wat vir u te swaar geword het? As u eie gebede ondersoek soos ek dit wils doen, wat is die dinge wat u bid? Wat u kwel? Kyk bietjie wat bid u vir die Here? Wat is u gedagtes versigtingse? Die juk van die tyd, die juk van ons eie begeertes en wanopvattinge. Hierdie juk was alles wat 'n juk voorgestel het: slaawerny, onderdrukking, moeite, harde werk, pyn, teleurstelling, gevoelens van mislukking, geweld van die onderdrukking. Ek het begin deur vir u te sê dat 'n dame het geuit, het het 'n uitspraak gemaak en gesê sy het haarself bevry van 'n godsdienst van skuldgevoelens diere godsdienst wat vryheid verkondig en wat vreugde bevat die vreugde van van die godsdienst ek gaan eendag met julle boodskap deel wat praat oor die vreugde van verlossing Matteus 6:25 daarom sê ek vir julle moenie julle kwel oor julle lewe wat julle sal eet of wat julle sal drink of oor julle liggaam wat julle sal aantrek nie is die lewe nie meer as die voedsel en die liggaam meer as die klere die Here sê Ja, dit is 'n juk wat u gaan dra, maar ek wil julle ek wil jare die versekerings gee. As jy by my aansluit, sal ek vir julle in 'n versorgingsplan sit waar jy dit wat jy nodig het sal verkry op die regte tyd. Die sorges van die lewe, is u gepla op die oomblik deur die sorges van die lewe. Die Here sê bring daardie juk in geloof na my. Toe. Hy sê nie moenie net niks doen nie. Hy sê maak jou planne. Doen wat jy moet doen. Maar plaas jou lewe in my hande en vra my om vir jou 'n pad te berei uit daardie doolhof van dinge wat verkeerd gaan op die lewenspad. Ek sal sorg dat daai dinge uitgesorteer word. Hy sê: "Gee ons vandag ons daaglikse brood." Leer hy vir ons om te bid. U vra vir die Here om hierdie sorges van die lewe op te neem en die hele op homself te plas. Matteus 9:2 sê en hulle het 'n verlamde man wat op 'n bed lê na hom gebring. En toe Jesus hulle geloof sien, sê hy aan die verlamde seun: "Hou goeie moed, jou sondes is jou vergeefwe." Ek het vir u gesê dat die boodskap aansluit by die lesstudie, want die boodskap van die lesstudie het gegaan daaroor dat ons van Jesus leer. Hoe dit as mense gaan sit het hom vir as eenselwig het met die mense lot en tyd geneem het om aandag te gee aan die dinge wat vir hulle gekwel het en hy het hulle behoeftes aanvuldoen en toe het hy vir hulle gesê volg my die sonde las het hy van mense afgehaal ek hoop dit wanneer u in die kerke waar u aanbid en die leerders wat u bedien vir u sal help om die sonde las van u lewe af weg te vat Dit is geweldig as 'n mens gedurig deur moet hoor jy is skuldig, jy is verkeerd, jy is sondig. Ons moet ons boodskappe uitbalanseer met die vreugde van verlossing en die vryheid van verlossing en wat dit werklik beteken. In die biduur het ek vir u gewys wat die vryheid van Jesus is teenoor die wet van God. 'n Nuwe leer. Die nuwe rabbi het 'n nuwe leer. Word my disippel en neem my leer aan sê Jesus. Ek gaan vir julle iets nuuts leer wat nie dieselfde is as die Fariseërs die Sadduseërs in hierudiaan en. Ek het gesag van God. Ek is 'n leermeester. Ek is nie opgeleer in die skool van 'n rabbi nie. Maar ek het my gesag van God en ek is God. Ek is ook God. Vat my juk op julle en leer van my. Sy juk trek saam in 'n juk. Hy is die leermeester. Ons is die volgelinge teen sy pas in sy rigting ons deel sy krag. Die les Ons is nie alleen gelaat op die lewenspad nie. As u wil en ingestem het, toe die Here vir u gesê het, kom laat ons u saak uitmaak, Jesaja 1:18. Toe die Here vir u gesê het, kom na die waters en kom drink vernuut, Jesaja 55. Die Bybel is vol uitnodigings. Matteus 11, kom na my toe. Almal wat vermooid het om elke keer 'n uitnodiging. U is nie alleen nie. Hy is deel van ons. Hy deel in alles met ons in ons lewens. Hy word betrokke in ons lewens. Hy doen vir ons saam met ons wat ons nie alleen kan doen nie. Jesus gaan by u gaan sit op u kampstoeltjie en luister na u lewensverhaal terwyl hy om die kampvuur van u lewe besig is om met hom te gesels. En hy gaan sy ervaring met u deel en u gaan onderrig ontvang, maar meer nog soos die Emmausgangers gaan hy saam met u loop en vir u bemoedig op die lewenspad. Jesus se gehoor dra jare 'n las wat hulle onmoontlik alleen kan dra. Matteus 11:28 tot 30 Kom na my toe almal wat vermoeid en belas is en ek sal julle rus gee. Werk wat jou neerslaan, werk wat jou uitpak, 'n las wat jy in die verlede gedra het en opgeneem het en nie kan bybring nie iets wat onmoontlik skyn te wees. Dit is die las van die moderne lewe. Die Here sê vir u daardie las uh wat vermoei en belas is. Met ander woorde, hulle het daardie hek op jou geplaas of jy het daardie hek op jouself geplaas met die omstandighede. Jy het moeg geword in jouself. Jy smag daarna om verlos te wees. Kom na my toe, niemand anders ter nie. Ek sal jou rus gee sê die Bybel. Leer van my sê die Bybel. Neem my juk op jou sê die Bybel. Moenie moenie die juk van Jesus op jou eggenoit plaas nie of op jou kinders plaas nie. Leer hulle van die juk van Jesus en leer hulle om te vra om die juk van Jesus op hulle self te neem. Sy las is lig, is lig sagmoedig, nederig van hart. Dit beskryf Jesus se ingesteldheid. Ek het aan die lesstudie vir u gesê dat Jesus met sy persoonlikheid, met sy temperament, met wie hy as mens is en die assosiasie van mense, dit het hy ingespan om mense te bereik. Jesus se persoonlikheid was so gewees dat kinders nie van hom weggehardloop het uit vrees nie. Dat mense hom nie vermy het omdat hulle bang is hy gaan hulle belas met Jesus nie. Hulle het sy geselskap opgesoek en hulle het hom verdruk en verdrink. Is dit nie vir ons 'n les dat ons as ons die las van Jesus op ons neem, ons ook die gesindheid van Jesus op onsself moet neem nie. In kontras met die kerkleiers wat trots was, wat hooghartig was, wat selfsugtig was, wat geldgierig was, vol wetwywering, wat bedekte sondes gehad het, wat lief was vir hulself, wat gewerk het om hulle ewige lewe te beërwe. Matteus 23 vers 5 sê die Bybel en hulle doen al hulle werke om deur die mense gesien te word en hulle maak hulle gedenksiels breeds en die somme van hulle klere groot. Ek het net nou vir u gesê daardie somme, hy heel waarskynlik rang aan. En hulle hou van die voorste plekke van die maaltye en die voorste banke in die sinagoges. Ek het vinneto gesê dat as 'n rabbi in 'n vertrek inkom met mense opgestaan in eerbiedigheid uit. En die begroetinge op die markte en weer die mense genoem te word rabbi, rabbi. En die Here het hierdie dinge geweet en hy bestraf dit in sy in sy uh uh predikasie teen die fariseërs. Daar's 'n gedeelte waar die Here uitvaard teen die fariseërs. Maar julle, laat julle nie rabbi noem nie, want een is julle leermeester, Christus. En julle is almal broers en julle moet niemand op die aarde julle vader noem nie want een is julle vader hy wat in die hemele is. En jy moet hierdie nou nie gaan letterlik vertolk nie. Ek het 'n pa en ek het hom my vader genoem soms. Ek het hom pa genoem. Ek het ons het name vir hom gehaat. Ek het nooit my pa jy of jou genoem nie. Dit is 'n moderne ding wat ek hoop sal uitsterf met die tyd weer. Dat die eerbied van kinders sal terugkeer na die vaders toe. Geliefdes, u moet u kinders leer van kleins af om eerbiedig te wees aan u as ouers. En u moet eerbiedwaardig wees. Die Bybel sê moenie julle kinders vertoer nie dat hulle niet moteloos word nie. Wees lief vir julle vrouens dat hulle julle nie verag nie. Matteus 23 vers 5, julle moet ook julle nie leermeesters laat noem nie, want een is julle leermeester Christus. Maar die grootste van julle moet julle dienaar wees. Wie homself verhoog sal verneder word en wie homself verneder sal verhoog word. Was dit nie die beginsel van Jesus toe hy die die, die rol van 'n die diensknegt aanvaar het in ons leserie nie? En wie homself verneder sal verhoog word, maar wie julle skrifgeleerdes en fariseërs geveinstes, want julle syt die koninkryk van die hemel toe voor die mense, want julle self gaan nie gaan nie in nie en die wat sou ingaan laat julle nie toe om in te gaan nie. Hulle het deurwagters geword. Iewers wat 'n die deurwagter is. Deurwagters is iemand by die deur staan en bepaal wie gaan ingaan en wie gaan nie ingaan nie. Leeraars moenie deurwagters van die kerk van genade wees nie. Sy juk is anders. Sy juk is sag, maar sy standaard bly dieselfde. Kan nie verstaan die beginsels van die Bybel word uitgelig. Omdat hy saam in die juk trek, word die werk makliker. Dit sluit nou vreugde en liefde in. Die krag wat dit verg verskaf hy as u nodig het om te trek. Hy gee daardie krag want hy trek saam met jou in sy juk of in jou juk. Ons kan nou ophou om in ons eie krag te spook en te spartel en ek het ek dit nie al my lewe gedoen nie. Daar is dinge wat ek aangepak het met my eie krag en ek het misluk. Tot ek geleer het om Jesus te vertrou. En ek wens dat daardie les by my en by u meer kan posvat dat ons Jesus moet vertrou met alles van ons lewe. Gegee my juk vir julle, julle sal rus vind vir julle siele. Geliefdes, ek weet nie wat u hoor vandag in hierdie boodskap nie. Verstaan u wat ek met u deel? Jesus nooi u uit om sy juk op u te neem. Makh dit sou wees dat as u vandag 'n juk dra wat vir u te swaar geword het, 'n juk van siekte, 'n juk van sonde, 'n juk van bekommernis, 'n juk van mense wat vir u veronreg, 'n politieke kulturele juk wat die lewe vir u swaar maak en u afdruk. Wat ook al die juk mag wees in die politiek miskien, as daar 'n juk in die kerk is wat u dra wat u nie wil dra nie. Jesus sê kom na my toe sky jouself oor. Vat jou juk en plaas hom aan die voete van die kruis en neem my juk op en sit hom self op jou nek en daardeur sal jy vrede vind en verlossing. Mag die Here vir u seën dat u sal weet dat die Here gekom het om u vry te maak. Kom ons bid saam. Dierbare koning Jesus, my gebed is eenvoudig dat hulle wat na hierdie boodskap luister en kyk dat u vir hulle die genade sal gee om die juk wat hulle dra wat u nie vir hulle gegee het nie of wat hulle op hulle self geneem het of wat ander mense op hulle geplaas het met dwang met geweld af te neem en dat hulle liewe Here u jy juk sal neem en daardeur vry sal wees u waarheid sal julle vry maak sê die skrif Here ons kom na u toe dat u ons kan vrymaak Jy het reeds vir ons die prys van Golgotha kruis betaal. Help ons om nou ook in ons gemoedstoestand en in ons lewens die vryheid van Jesus te aanvaar en dit te glo. Mag nou die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God die Vader en die soete gemeenskap van die Heilige Gees met u wesen bly van nou af tot in alle ewigheid. Amen. Geliefdes, die Here seën vir u. Die resien in die res van die Saterdag wat u ook al mag doen in die aktiwiteite waaraan u mag deelneem. Mag daar vir u tyd wees om eers 'n gesin op bymekaar te bring en saam die dinge van die lewe te geniet, miskien in die natuur te wandel of die skepping van God te aanskou in 'n program wat wat daar vir u gestel is. Die Here seën vir u. Amen.